Hallo vriende en baie welkom by vandag se oordeenking. Het jy al ooit gevoel hoe moedeloosheid soos 'n stadige gif deur jou lewe versprei? Dit begin dikwels met 'n klein teleurstellingkie. Maar as ons dit los, verander dit in woede, beskadig dit ons verhoudings en laat ons glo dat ons niks werd is nie. Die gevaarlikste gevolg van moedeloosheid is egter geestelike wegdrywing. Ons begin stadig wegdryf van God af. Dit voel dalk asof God ver is, maar die werklikheid is dat ons self mure rondom ons harte gebou het. Gebed, Bybellees en lofprysing word dan vinnig afgeskeep. Ons skrifgedeelte vir vandag kom uit Psalm 40 vers 2 tot 4 wat soos volg lees. Ek het lank op die Here gewag. Hy het na my toe afgebuig en my hulpgeroep gehoor. Hy het my uit die put van die dood getrek, uit die modder van die slijk. Hy het my op 'n rots laat staan en my voete op 'n vaste pad gesit. Hy het my 'n nuwe lied in die mond gegee, 'n loflied vir ons God. Wanneer ons hierdie Psalm in sy historiese konteks bekyk, sien ons dat koning Dawid praat vanuit 'n tyd waarin hy self in 'n diep krisis was. Die put van die dood en die modder van die slijk verwys na 'n antieke put of gevaarlike moeras, 'n plek waaruit jy eenvoudig nie op jou eie kon uitklim nie. In die Nabye Ooste beteken om in die modder te sit dat jy heeltemal vasgevang en hulpeloos is. Dawid se redding het nie gekom omdat hy harder probeer het nie, maar omdat hy gewag het op die Here wat na hom toe afgebuig het. Hier is 'n skriftuurlike feit om onsself aan te herinner. God wag nie dat jy uit die modder klim nie. Hy buig af om jou daaruit te lig en op die rots te plaas. Moenie toelaat dat opgekropte teleurstellings jou lewe vernietig nie. Wanneer jy voel hoe jy wegdryf, moet jy juis na God toe hardloop. Dit is 'n wilsbesluit wat jy moet neem. Hy is die een wat jou voete weer op 'n vaste pad kan sit en 'n nuwe loflied in jou hart kan gee. Laat jou huidige stryd 'n geleentheid word om sy getrouheid op 'n nuwe, dieper manier te beleef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U my hoor wanneer ek na U roep. Vergewe my waar ek toegelaat het dat moedeloosheid en teleurstelling mure tussen my en U bou. Ek erken dat ek myself nie uit hierdie modder kan red nie. Buig vandag na my toe af, Here. Lig my uit die donker put van twyfel, sit my voete stewig op U rots en gee my hart weer 'n nuwe lied van dankbaarheid. Ek vertrou op U getrouheid. Ek vra dit in die naam van die Here Jesus Christus. Amen.